My bene so vol krampe, ek wil doodgaan vandag. Assie. Nee. Kry mens nie iets te drink in hierdie gastehuis nie. Meneer Landman, soos jy kan sien, ek het 'n dubbelkamer. Ooh, meneer Landman, het u seer gekry? Julle noem net die goue paleis. Ek is tog so jammer, meneer. Hulle het my watte ingesit en hulle het nog nie goed reggemaak nie. Ek is verskriklik jammer. Meneer Landman. Loop maar jy's los. Ek is in skok, meneer. Moenie stres, moenie stres. Niks wat hierdie medisyne nie regmaak. Toe maar vanaand gaan jy baie lekker slaap, hoor, dit is dan nog 'n nuwe dag. Meneer, wat weet jy van besigheid af? Jou besigheid is nie dieselfde as my besigheid nie. So hoekom nik jy jou neus nou hier in? Ooh, is dit so? Heerlik. Ek wonder wat se boom is dit. Ek weet nie, maar dis mooiste klere. Jou gat, man. Rikus is jou kind. Rikus, is nie dis my klein môre boompie daai nie. Ek twyfel baie sterk, maar kom ons gaan kyk. Dit lyk so mooi. Ligpers en donker pers. Ek ruik hom nie. Gaan ruik jy met jou? Ek My ruik hom. hy gaan trap ek nou in jou gate in haar tuin. Die appeltjie met jou. Sy hy. Emma! Is jy hier? Emma! Lena? My genade. Ek sien hulle het bietjie opofferings gemaak in die goue paleis. Nuwe teëls, lampe, gordyne. Kon hulle dit nie gedoen het terwyl ons hier was nie? Emma! My genade, Darius, is jy nog steeds hierso? Ja, maar kyk. Ek het ingekom, ek wil kom kyk het of hulle haar darm al 'n bietjie verbetering gebring het in die goue paleis. Maar ek kom nou van die kant af. Maar hier is, want ek sien, kyk hier, hulle het nuwe teëls, hier's nuwe gordyne, nuwe lampe. Kon hulle nie gedoen het terwyl ons hier was nie. Hulle het nog, o ja, skiet, hulle was ons besig met so jy oor die mat gedaan het. Ja, dit was 'n ander storie daai. Nee, Jesus, dit was 'n lang terug. Ja nee, ek is net so moeg. Wat bring jy hier na die goue paleis? Nee, kom 'n bietjie kom. Ek ry maar rond. O, okay. Ja. Ek daar lê ek voor. Maar is niemand nie. Nie Emma nie, nie Lena nie, hier's nobody. Ja, maar kom sien die gashuis nie so op ons. Is daar iemand Hier staan nie, waar is hulle? Hulle loop seker maar rond in die tuine. Ek het nog nie gaan kyk in die tuine nie. Ek moet nie nou in die tuin gaan Ja, krap. ek is moeg. Ek is net so moeg. En verder, Nee, dit gaan goed man. Dit gaan baie goed. wat maak jy vir die lewe? Ag, ek is 'n fotograaf nou. Neem Nee. foto's, maak video's, Genade, troues, betrou is. doen catering. Getroud? Nee, Ah, join the club. Ek is ook nog nie getroud nie. ek het 'n nuwe liefie, maar ek is nog nie getroud. Wel, okay, nee, dis nou om te weet. Ja, nee, ek trek nou binnekort Centurion. Wel, okay, nee, ek is maar nog aan die pad van Kaap af. Aangesien nou niks in die gashuis aangaan nie, gaan ek seker maar terug na Kaap toe. Maar, kom ons wys vir die mense hoe lyk die goue paleis nou. Ja, ons kan nou luister. Kom ons stap eers. Kom ons gaan wys vir julle hoe lyk die goue paleis. Het jy al weer geloop? Nee, nog nie. Ek was vandag nog net tot hier by die kombuis. Okay, kom ons kyk. Toe lê die klok. Wel, hierdie verander, obviously. Ja. Want ek sien die ontvangs is nie meer hier nie. Ja. En die sedels nou. Is dit nog met 'n paleis, 'n gashuis? Ek weet nie. Kom loop maar hier, loop eens iemand se huis. Ons maar hulle het regtig baie mooi gemaak hoor. Ja, nee. Ja, kyk, hierdie ding was nie eens hier nie. Nee. Kyk hier, nog Dis 'n ketel. ek wil vir my so iets insit. Hier is Dit nog lyk 'n nou. Nescafé. Wel, hier was iemand, hier lê weet wel wat nie gewas is nie. En die kombuis lyk soos 'n varkhok. Nee, Lena is mos nou nie hier nie. Sy het die plek altyd skoon gehou. Ja. Sover ek weet. Hier is nou tot 'n lamp. Genade. Nee, kyk. Jesus. Maar die kuns was hier nie in jou kamer gewees nie. Ja, dit was. Maar die kamer is daar leeg. Nou, hulle is seker nog besig om te renovate. Sien, daar is die verf nog veraf van die mure. Ja, 10:50. Ja. Ja. Yes, kan nie glo dat hulle die plek so. En hier was ook nog hout, daai houtvloere gewees en al daai goed. En hier het ek oor die mat geval. Pragtige teëls hoor. Hier het ek oor die mat geval. Kan nie glo. Moet kyk wat ek. Nou, die mat is vas, duidelik. Ai, maar hulle het nie te baie opgesit. Ja, Jesus. En kyk hier mooi kombers. Ek pak hom sommer vir my aangesien nie iemand is nie. Ja. Nee, is netjies, dit lyk mooi. Nuwe gordyne. Ah, hulle het baie moeite gedoen. Wie ook al die plek besit. Ja. Ek sien die nommer soek jy met hier en ek wonder of rarig of dit nog 'n gastehuis is hier. Nee, Maar wonder of hy nie toegemaak het nie. Maar ek sal die deure ooplos. Nee, Dit is baie snaaks. dit is baie snaaks. Nou ja mense, dit is die Goue Paleis hierdie. Dis waar ons het geskiet het. Baie pret gehad. Emma, Isabella du Plessis is, waar is sy nou besig? Ja, ek weet nie. Ek het lanklaas van Emma gehoor. Isabella du Plessis en Nick Bloementhal. Ja. Ek het ook bitter lanklaas met hulle gepraat. En En daai ou dametjie wat in die ontvangs gewerk het, ek het haar net so bitterlik lanklaas gesien. Sy ou hulle daar aan Skattie genoem. Ja. Gert en Koffie. Ja. Ja. Sy het ons die Goue Paleis geskiet. Ja. Nie geskiet nie, jammer vir die woord, direk. Maar onthou jy daar het jy nog heeltyd so vir haar tone gekyk, daai tone wat so oor mekaar klim. Ja, ek het. Lyk vir hulle rugby speel. Ericus, jy kan nie dit sien van vandag nie. Waar wil jy nou wees? Ek is maar so bombasties man. Nee, eerlikheid. Ja, en het ons dit is nou waar Emma en Waar ons die vergaderings so goed gehad en mekaar gegroet het en ja, allerlei tipe goede. Want ek sien die wat noem jy dit, die sideboard. Sideboard, ja. Dit is ook nie meer Nee, nie. dis ook nie meer nie. Maar die huis is eintlik baie leeg. Wel, dit is iemand se huis hierdie, want hier is 'n hond. En hy is baie liefdevol. Wat is jou naam? So rarig om te weet wat hier aangaan eintlik, want hulle het baie mooi gemaak. Wel, die TV is nog aan met die grade en alles, so ek weet nie. My genade, kyk daai ding. Wat is dit? Dis een van daai plate, oudtydse platespelers. Jy praat nou met serieus, man. Dis mooi. Dis pragtig. Nou net iets moet sê. Ja, nee, Emma se weet nie, want sy is nie hier nie. Maar aangesien hier niemand is, het ons Jy mag nie steel nie. Dis is so ek sal hom nou tyd vir die deur sit. Nee, maar sê jammer, ek het julle grammofoon gevat. Kom by, Lucas. Ja, ja. En hoor jy, wat hoor jy van, jy was 'n vrou gewees met twee kindertjies. Onthou jy? Wat is haar naam gewees? Kan nie onthou nie. Jy weet, ek praat nog van 2 jaar terug. Maar het sy nie as Lena gespeel nie? Sy, ja, Carina Carina Van der Van der Merwe. Van der Merwe. Carina van der Merwe, ag, genade, kan ek maar wat vergeet. Sy was met Lena. Ja, en sy Het sy die ma gespeel ook by die twee kinders. Ek kan nou regtig nie daar aan haar naam onthou wat sy Goue Paleis gespeel het nie. En haar man wat daar by die kakfabriek, ag ekskuus, die Surichplaas gewerk Die het. Surichplaas wat Ja. gewerk het. Ja. Wat het seer. Ja, Bertus van der Berg. Dit was hy gewees, was hy nie John Fouché nie? Nee. O nee, John Fouché was in die Diamante Klub. Nee, ja. Net om julle reg te help, die Diamante Klub was ook in hierdie plek geskiet. Waar ek en Jasper saam gespeel het ook. Ek kan nie sy naam onthou in die Goue Paleis nie. Ja, ek kan nie onthou nie. Waar is hulle? Ek is nie baie goed met name nie. Nee, ek weet nie. Ek weet Bertus het dit laas gehoor, was in Pretoria. Ek weet Emma is in Dubai. Hulle is op 'n yacht. Kan jy dit glo? Dis met een van daai high society mense, jy weet, met haar neus leeg. Jy weet, Wel, Isabella het ook gesê het 'n goeie rol gespeel. ja sê ja. En moenie vir Nick Bloementhal weggooi nie, hy het net so 'n goeie rol gespeel. Ou Dirk. Ja, Dirk. Ja nee. Maar ek wonder of ek nou ooit nog daai scene kan doen waar ek so op die bed geval het. Jy weet hulle daai die scene wat gemaak het daar. Ja. Die kameraman Seth Jones. Hy het my laat ek hom 4 keer oordoen. Want hy het dit daarvan gehad dat ek geval het. Kan jy dit glo? My lyf was so seer daai volgende dag van daai val nie. Kan jy goed glo? En ek weet nie as ek dit nou nog steeds gaan doen, ek weet nie of ek dit nog kan doen nie. Moet ons gaan probeer. Ons gaan probeer. Kom ons gaan kyk. Ons gaan. Ons kyk of ek nog iets hier die toneel gaan doen. Ek het gesien hier staan 'n tas, so ek gaan ons hom gryp. Ja. Lyk anders vir my tas wat ek reeds gebruik het, is baie kleiner. Lyk Kom ons maak maar of jy Emma is. Maar is baie stil, ja? Dis baie stil. Ja, kom ons kyk of ek die scene nog kan doen. Ek weet ek het oor my tas geval. Okay, kan ek nou maar kom? Kom ons kyk. Ek hoop hierdie weg. Oeh, meneer Landman, is jy alright? En julle noem dit die Goue Paleis. Ekskuus man. Hulle was besig om te bou en die mat is nog nie vas nie. Ekskuus man. Is dit wat julle die Goue Paleis noem? Lena! Kom gou 'n bietjie hier asseblief. Dit was 'n goeie scene gewees. Ja. Ja, kyk daai toneel was nogal. Ja, nee, dit was komieklik. En dit het ek 4 keer gedoen. 4 keer. 4 keer, ek het jou gesê daar in die sitkamer. Jy's en daai arme kameraman kon nie eens meer die kamera eintlik vashou nie, want hy het so gebewe. Dit het 4 tonele gevat tot hy steady kan kom dat ek daai ding moet gaan volg. Nee, Dit is 'n geval gewees. Dis baie reg. Ja, nee, ek het hierdie Goue Paleis is nogal goeie memories. Nou baie goeie memories. Al was dit so kort, maar Goeie memories en ons het lekker saamgewerk met die akteurs. ja, ons het. Was Saam met baie Isabella, Nick Bloementhal. Nou kom maar Ja, nou. gestiek jou vir 'n drankie. lekker. Ja, nee, dit sal lekker. Want hier gaan nou niks gebeur in hierdie paleis vanaand. Ek is jy so dors want ons het nog nie eens iets te drinke gekry nie. Ja, jy kan ons niks te drink in hierdie gastehuis. Ja, nee. Nee, ja, kom ons gaan. Nee, hoe sou Emma gemaak het? Kry mens iets te drink in hierdie gastehuis nie? Dit is nie iemand nie, dit was Elsie. By Elsie, ekskuus, ja. Ja, nee, ja. Oh, Elsie. Ja. Nee, ons sal maar die Goue Paleis nou maar afskeid neem. Ja, Dit was 'n goeie reeks gewees dit was baie lekker. en ons hoop maar die mense wat hier ook al intrek sal hierdie reeks kyk. Die reeks sal op YouTube wees, wat ek gehoor het. Na YouTube. Ja. Maar ek verstaan dat is nog nie al klaar nie. Nee. Okay. Okay, daar is ons lekker saam met jou te werk. Dit was lekker, maar Ja. kom ons gaan drink nou eers ietsie. Ja. Ek gaan nou hier toemaak want ek weet nie of hier iemand is nie. Ja. Of ons van here daar is. Oh, sorry. Baie dankie dat julle saam met ons gekyk het. Dit was die Goue Paleis se toer gewees en ons bietjie gesels oor die Goue Paleis. Wil jy iets sê, Jasper? Ja, baie dankie almal wat saam met ons kon gedeel het in die Goue Paleis. Dit was lekker geweest. Ons moet nog gelukkig nou maar afskeid neem. Lekker dag verder. En as julle gewonder het, ek glo nie daar gaan 'n derde seisoen of 'n tweede seisoen wees nie. Nee. Dalk in die toekoms. Jy weet nooit. Nou, you never know. Mooi bly. Tada!